hoofstuk 23. Psalm 23. En ek gaan die hele Psalm lees. Wat net 6 verse is. Maar luister wat sê die Bybel. Ons ken hierdie Psalm so goed. Ek dink buite Johannes hoofstuk 3 vers 16. Hierdie is een van die mees bekendste verse hoofstukke in die Bybel. Dit sê, dis 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder. Ek kom niks kort. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waartes waar daar vrede is. Almal sê vrede. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paai tot eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Kan ons amen sê vir die woord van die Here? En vat die persoon saam langs jou en kom ons manifesteer eenheid. Abba Vader van ons Here Jesus, soos wat ons eenheid manifesteer, ons dank die Here waar daai eenheid is, U skenk U seën. En ons bid vir die seën van die Here op hierdie woord. Ons bid vir die seën van die Here op hierdie kansel. Soos die woord uitgaan, praat met ons dat ons sal hoor, ore hê om te hoor. Salf hierdie woord. Ons wil hoor van U, nie van 'n mens nie, maar van U. U is die autoriteit van hierdie kerk. Ons gee U al die eer. Ons bid dit in Jesus se naam en almal sê amen. Amen. U kan die sitplek neem en dan gaan ek vra dat Tannie Beryl net weer herhaal wat die Here bevestig het. Want die Beryl's just going to repeat what God spoke through. Almal was besig om te bid, maar glo dit was die Here. Baie dankie Tannie Beryl. Ek het net gehoor. Hoe die Here sê ons moet ophou om vervaard rond te hardloop en planne te maak en oplossings te soek en heeltemal net onrustig is. Ons moet daarmee stop en net onthou. Hy is ons rots. Hy is ons bergvesting. Hy is die een wat ons beskerm. Hy is alles wat ons nodig het. So, hy is ons vuur, het hy vir my gewys, tussen ons en die vyand. Hy is ons tafel wat hy vir ons gedek het. Hy dek ons 'n tafel wat die woord bevestig vir môre. En hy sê hou op rond hardloop. Kom sit by my. Ek het alles, die oplossings vir elke probleem. En ek het alles wat jy nodig het. Kom net na my toe. Amen. Baie dankie Tannie Beryl. Kom ons gee die Here 'n hande klap. Amen. Praise God. Amen. As ons kyk na Psalm hoofstuk 23, hierdie is 'n baie bekende Psalm, veral by begrafnisse. Almal ken dit as 'n Psalm wat gelees is by 'n begrafnis. Maar ek wil vir jou sê, ons kan dit lees by 'n begrafnis, maar hierdie is 'n kragtige psalm. In die hand van 'n gelowige wat gevul is met die Heilige Gees en wat vol geloof is, is hierdie 'n wapen. Hierdie is 'n wapen vir u. En dis u keuse of hierdie u gaan hierdie wapen vat en dit gebruik. Nou wil ek net ook sê volgende, ons gaan Bybelstudie doen volgende. Ek gaan u vat reg deur die psalm, Psalm hoofstuk 23, want ek kom agter daar soveel mense wat weet wat Psalm 23 sê, maar hulle weet nie wat dit beteken nie, hulle verstaan nie die beloftes nie. As ek nou vir u kan vra, wat is die vier beloftes wat jy kan hier ontvang uit hierdie Psalm? Wat is die profetiese woord? Hoe sien ons die Messie in hierdie Psalm? Dis al daai openbaring lê hierin en dis wat ek wil doen vanoggend. Ek wil dit oopbreek vir jou sodat jy dit kan vat en dit uitleef en toepas in jou eie lewe. Nou, wie skryf hierdie Psalm? Dawid. Dawid sê, die Here is my herder. Nou kom ons stop daar. Om vir Dawid te sê, die Here is my herder, ons moet verstaan die konteks en die agtergrond van dit. Dawid homself, hy was 'n herder. En vandag, in vandag se wêreld is dit moeilik om te verstaan die noodsaaklikheid van wat dit beteken om 'n herder te wees vir skape. Vooral ons wat leef vandag in vandag se wêreld, in hierdie eeu, in hierdie tyd, in hierdie generasie. Maar in die Ou Testament, 'n herder, om 'n herder te wees, was 'n baie belangrike beroep. 'n Herder het liefde gehad vir sy skape en sy skape het hom liefgehad. Sy skape
het hom gevolg. Sy skape het sy stem geken. So wanneer Dawid sê die Here is my herder, ons moet verstaan, hy sien God in daai lig. Die Here is my herder. Soos wat hy 'n herder was vir sy skape, so is die Here vir hom. Die Here is my herder. Dawid die herder was 'n baie betroubare herder. 1 Samuel hoofstuk 16 vers 11 sê vir ons, toe Samuel wou hom salf as koning oor Israel, was hy besig om skape op te pas. Sy pa moes hom geroep het van die plaas af, van sy skape, om in te kom om gesalf te wees. So hy was gesalf as 'n herder. 1 Samuel hoofstuk 17 vers 20 sê dat toe Dawid se pa wou geweet het, hoekom is sy broer so lang op die oorlogsveld met die Filistyne, hulle was 6 weke weg, toe stuur hy Dawid om te gaan uitvind. Maar wat het Dawid gedoen? Hy het eers sy skape gelos in veilige hande. Hy het nie net opgegaan en weggegaan nie. Hy was 'n goeie rekenmeester van sy skape. Ek probeer 'n prentjie vir jou skep vanoggend. Voor wat beteken 'n herder vir Dawid, sodat jy kan verstaan wanneer hy dit skryf. Hy is nie besig om net iets mooi te skryf nie, vir hom, dit is 'n openbaring. It's a lifestyle. Jy sien, vir 'n herder, dit was iets wat jy uitgeleef het, dit was meer as 'n beroep, dit was iets wat jy geleef het. Jy het geleef vir jou skape. Ek wil vir jou sê vanoggend, Dawid, voor hy ooit 'n kampioen was oor Israel, voor hy ooit bevelvoerder was op die oorlogsveld vir koning Saul, of voor hy ooit 'n koning was, Dawid was eers 'n herder. En as 'n herder het hy Goliat verslaan. Ek kan jou wys, 1 Samuel hoofstuk 17 vers 34 tot 37, toe Dawid gaan staan voor koning Saul, het hy hierdie woorde gesê: as 'n beer of 'n leeu gekom het, het ek hulle altyd verslaan, en dieselfde Here wat my die oorwinning gegee het oor die leeu en die beer in die weivelde terwyl ek my skape oppas, sal dieselfde Here wees wat hierdie reus in my hande gee. In ander woorde, toe ek 'n herder was, was dit voorbereiding vir hierdie oomblik. Niemand het dit gesien nie, niemand het geweet nie, maar in die geheim was ek besig met oorwinning. En dit het my reg gemaak vir hierdie oomblik, en ek sal uitgaan en hom veg, nie as 'n soldaat nie, maar as 'n herder. 1 Samuel hoofstuk 17 vers 40 sê, hy het sy herde kierie gehad toe hy afgegaan het in daai vallei na Goliat toe. Hoekom? Want profeties was hy die herde wat gekom het, wat Goliat moes verslaan het, wat simboliseer die duivel. Het die Here dit nie gesê in Genesis hoofstuk 3? Jy sal die slang vermorsel, hy sal op jou kop trap, hy wil crush jou head. En dit is wat gebeur het daar in 1 Samuel hoofstuk 17, so Jesus wat die goeie herder is in, ons sien dit in Dawid, en Goliat is Satan, so profeties, dis wat gebeur het. Maar reg deur die skrifte, ons sien die belangrikheid van herders, we see the significance of shepherds, daar is baie betekenis met 'n herder. Buite die tuin van Eden, daar was die eerste beroep wat ons lees van in die hele Bybel, is in Genesis hoofstuk 4 vers 2, waar die Bybel sê dat Abel was 'n herder. Hy was 'n herder. Ons sien dat Abraham was 'n herder. Genesis hoofstuk 12 en 13, hy was 'n skaapboer. Die Bybel sê dat selfs Jakob was 'n herder. Sy seun, en hy was 'n goeie herder. En die 12 seuns van Jakob, wat later die 12 stamme word van Israel, was allemaal herders. Genesis hoofstuk 46 vers 33 tot vers 34. Die Bybel sê dat die Egiptenaars het nie eens gesit met die Israeliete toe hulle in Egipte ingekom het. Hoekom? Want hulle het allemaal skape opgepas. En hulle was herders. En die Egiptenaars het nie gehou van skape nie. So hulle was bekend as herders, Israel was bekend as herders, Jakob was bekend as 'n herder, sy seuns was bekend as 'n herder, hulle voorvader was bekend as 'n herder. Maar selfs Jesus, as hy kom in die Nuwe Testament, hy kom as 'n herder, hy sê hierdie woorde in Johannes hoofstuk 10 vers 11, hy sê, ek is die goeie herder, en wat doen 'n goeie herder? Hy gee sy lewe vir sy skape, he gives his life for his sheep, he loves his sheep.
En dis wat Dawid sê, die Here is my herder. Die Here Jesus kom en bevestig dit in die Nuwe Testament. Ek het 'n probleem deesdae as mense probeer sê hoe die kerk moet werk en hoe ons moet lidmate hanteer. Vooral as hulle nooit 'n gemeente gehad het nie. Dis hoekom dit is gesê, as jy evangelist is, moet jy eers 'n pastoor wees. Amen. Hoekom? Want dan ken jy of jy weet die waarde van 'n seel. Tot jy iemand gaan uithaal uit hulle eisheid wat verlore was, wat nie 'n verhouding gehad het met die Here, berading doen op hulle, hulle bevry, hulle tot bekering bring en dan hulle oppas, sal jy nooit ken die waarde van 'n seel nie. Amen. Ons kan nie luister na huurlinge om te weet wat om te doen met skape. As Jesus die goeie herde is, dan wie is die skape? Wie is die skape? Sê dit daarop, wie is die skape? Sê vir die persoon langs jou, jy is die skape. Johannes hoofstuk 10 vers 14, Jesus sê weer, ek is die goeie herde. Petrus kom en hy sê vir ons in 1 Petrus hoofstuk 2 vers 25, dat Jesus is die goeie herde. Hy sê vir ons, as Jesus terugkom, kom hy soos 'n herde wat terugkom vir sy skape. 1 Petrus hoofstuk 5 vers 4. In die skrywe van Hebreërs sê dit ook vir ons. In Hebreërs hoofstuk 13 vers 20. Hy sê, Jesus is die herde. Selfs God in die Ou Testament, hy kom as 'n herde oor Israel, oor sy volk. En nogtans is hy 'n herde vir ons. Esegiël hoofstuk 34. Praat van goeie herders en slegte herders. En die Here sê, ek is die goeie herde oor my volk. Psalm 78 vers 52. God is 'n herde oor Jakob, oor Israel, oor die volk van Israel. En ons in die Ou Testament wat Israel is, ons is nou die kerk in die Nuwe Testament. Wie die openbaring gekry? Die eerste openbaring gekry dat Jesus Christus gebore was in Bethlehem. Lukas hoofstuk 2 vers 8 sê dit was herders. Daar was engele wat aan hulle verskyn het terwyl hulle in hulle weivelde was. En die engele het vir hulle gesê, hy wat die seun van God is, Immanuel, is gebore in Bethlehem. En die Bybel sê die herders het gegaan om te kyk of dit so is. En toe hulle terugkom, het hulle vreugde in hulle harte, want alles wat die engele vir hulle gesê het, dit was bevestig. Nou kom die Here in die Nuwe Testament deur Paulus en hy sê vir ons as pastore, wat ons is en wat is ons taak oor julle wat lidmate is, oor julle wat skape is. Efesiërs hoofstuk 4 vers 1, julle is herders. You are shepherds over God's flock. Ekskuus, Efesiërs hoofstuk 4 vers 11. You are to shepherd God's flock. As jy vir ooit weet wat 'n pastoor moet doen, kyk na 'n herder. Die beste prentjie of die beste manier om te verduidelik wat is die beroep van 'n pastoor, kyk na herder. Eintlik pastoor, as jy daai woord gaan vertaal in die Nuwe Testament, dat daai woord pastoor in die oorspronklike vertaling, dit was nooit pastoor nie, dit was herder. Het jy geweet die vyfvoudige bediening is 'n leraar, 'n herder, evangelis, profeet en apostel, 'n herder. Ons is genoem herders. We are to be shepherds. Nou kom ons hierso terug na Psalm hoofstuk 23. Ek het jou nou net gewys reg deur die Bybel hoe belangrik 'n herde is en hoe die Here sy bruid vertrou aan herders. But now in Psalm 23, I come back to the point where David says the Lord is my shepherd. Wanneer hy sê die Here is my herder, wat hy eintlik sê is wie die Here is, hy gee identifikasie aan wie die Here is en wie hy is. He gives identification to the fact that God is his shepherd. And if God is his shepherd, that means that he is the sheep. He is the sheep. But I just want to stop at that point. Ek wil daar net stop. Om 'n skaap te wees, ek moet eerlik wees. Ek like nie die vergelyking nie. As jy nie skape ken nie, sal jy dit nie verstaan nie. Maar ek het al 'n paar keer op 'n plaas gaan kuier en ek het al skape gesien en ek moet vir julle eerlik waar sê, hulle is dom. Hulle is regtig dom. Hulle sal hulle koppe steek in plekke waar hulle dit nie moet steek. Hulle sal vinnig afdwaal. Hulle kan vinnig in modder beland en dan sukkel hulle om uit te kom. En hulle is hulle vuil en stink hulle. Nou kom die Bybel en sê dat die Here is ons herder. Dit beteken, wie is die skape? Ons. We are the sheep. Maar as jy begin dit studeer, dan verstaan jy eintlik hoekom en waarom die Here sê, hy is ons herde, hy is die goeie herde. Kom ek verduidelik. 'N Skaap
totaal en heelal maak staat op een ding, die Here, om te leef. Hy is heeltemal afhanklik van die Here. Hy is heeltemal afhanklik van sy stem. Hy volg hom. Hy volg sy voetspore. Hy gaan agter hom aan. En dit is 'n prentjie van wat ons moet wees in ons verhouding met die Here. Die probleem wat ons het vandag in die kerk is, almal wil 'n herder wees en niemand wil skape wees. En as jy sê die Here is jou herder, kan ek gou kyk, wie sê die Here is my herder? Net so 5 ouens, 10 ouens. Kom ek kyk weer, wie sê die Here is my herder? Okay. Congratulations, you've just become a sheep. Dit beteken daar's een eienskap wat jy en ek moet hê. Ons moet volg. Jy sê vandag het ons dit andersom. In ons verhouding met die Here, en ek praat van myself, miskien kan u medelee met my hê en ek hoop jy doen. But we like to dictate to God, not follow God. We say we like to follow God, but in our prayers, in the way we serve the Lord, we try to dictate what must happen and how it must happen. Kom ek gee vir julle 'n voorbeeld. Here seën wat ek doen. Here help my met wat ek doen. Here asseblief, kom deur vir my. En dit is goed en wel dat ons so bid, maar het jy geweet daar's 'n plek waar jy kom in jou verhouding met die Here, baie diep plek waar baie mense kom, en baie min mense kom, waar jy kom en jy ophou bid dat die Here moet seën wat jy doen en jy begin vra, Here, wat seën U en laat ek dit liewerste doen. What are you doing and I want to be a part of that. Instead of always asking you to do what I want, Lord, I want to do what you want. I want to follow you. I don't want to dictate to you what you must do in my life. No, Lord, I want to serve you. And you can dictate to me what I must do and what direction I must go. Vandag, ons teologie verstaan dit nie. Dis moeilik om dit te preek, want almal wil weet, hoe word ek geseënd? Hoe kan ek geseënd wees? En hoe gaan die Here my seën? En hoe gaan die Here deurkom vir my? Maar ek wil vir jou sê, as jy enigiets soos Dawid is, dan is jy iemand wat volg. We need a little less chiefs and a little bit more Indians. Yes. Almal soek 'n amp, maar niemand soek die verantwoordelikheid daarvan. Almal soek posisie, maar niemand weet wat dit beteken om daai posisie te volstaan. Die Here is my herder, die Here is my herder. Wanneer ons op 'n plek kom waar die Here ons herder is en waar ons die skaap is en ons volg hom en ons dien hom ten spyte van hoe ons voel, ten spyte van wat gebeur rondom ons, dan kom ons op 'n plek waar ons kan soos Dawid sê, ek het niks tekort nie. Amen. Ek het niks tekort nie. I shall not want. I've got nothing in need. Why? Because God fulfills every one of my needs. Emosioneel, fisies, geestelik. Hy weet van elke behoefte en hy dek elke behoefte. When the Lord is your shepherd, it is impossible to have lack. Ek lees nie vanoggend in die Bybel die Here is my herder behalwe as COVID-19 kom. Ek lees nie die Bybel die Here is my herder behalwe as die regering nou 'n lockdown bring. Ek lees dit nie. Die Here is my herder in alle omstandighede. Ons sê dit hardop, die Here is my herder. In alle omstandighede. As jy hierdie openbaring kry volgens kind van die Here en dit val in jou hart, sal jy nooit weer bang wees vir die toekoms nie. En in 'n oomblik wil ek praat oor vrees. Want die duiwel is so slim, hy het ons gevang met vrees. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Ek kom niks kort. Luister wat sê een vertaling, the God's word vertaling. I am never in need. The Passion Translation. I always have more than enough. Wow, wie wil dit hê? Amen. Jy moet volg. Okay, jy moet volg.
in die Ou Testament daar skape en dan was daar bokke. Amen. Skape en bokke. En weet jy in die kerk vandag kry jy skape en jy kry bokke. Nou, hoe weet jy wat is die verskil? Die een volg net, die een luister na die stem van die Here, die een doen net. Hy gaan net agter die herde aan. Hy volg net die herde. As die kerk oop is, is hy daar. As hy self verby wil daar wees. Hy wil kom saam bid, hy wil notas maak. Maar wat is 'n bok? 'N bok stamp net kop die hele tyd. Stamp kop. Was jy al gestamp deur 'n bok? Ek was al gestamp deur 'n bok. Op die Seendelingveld, een het my al gestamp. Dis rof, dis seer. What we need is to become sheep. Jy sien, 'n skaap volg die herde met blinde geloof. Doesn't know where it's going, but the shepherd does. The shepherd does. And when that happens, there is supply. Daar is meer as genoeg. Almal sê meer as genoeg. There's more than enough. In lockdown, in a pandemic, in a crisis, there is more than enough. There's more than enough. So wanneer ons kom op 'n plek waar ons weet wie hy is as ons herde en wie ons is as die skaap, dan is daar vier beloftes in die volgende twee verse vir elke een van ons wat sê die Here is my herder. Kan ek gou weer sê wie sê die Here is my herder? Baie van my. Okay. Nou is daar vier beloftes vir jou. Vier beloftes. Die eerste een is die belofte van rus. Vers 2, die A gedeelte. Hy laat my rus, almal sê rus. In groen weivelde. He lets me rest in green meadows. Een vertaling sê, he lets me rest in luscious meadows. In green meadows. Weet jy, ons leef in 'n wêreld wat so besig en bedrywig is. Ek weet nie of julle dit agtergekom het nie. Maar met al ons tegnologie en hoe slim ons geword het met medikasie, nogtans is ons meer besig as ooit van tevore. Dit lyk vir my met hierdie selfone wat nou gekom het, 'n smartphone. Phones are becoming more and more smart and people are becoming less and less smart. Yeah. Because we're so dependent upon technology. We're so dependent upon what technology can do for us. We are bombarded with technology, with information, with news. Ons konstant kry nuus. En alles lyk net chaoties. Is dit nie waar nie? Yeah. In hierdie wêreld, die wêreld is chaoties. Daar's net chaos waar jy kyk. En dit lyk asof niks sal tot 'n stilstand kom nie. It just feels as if everything is accelerating. It feels as if everything is moving fast. Kan jy glo? Daar is 100 dae voor die nuwe jaar oor. Dan is ons in 2022. Party van ons is nog besig om hy 2020 te kom en nou is ons besig om na 2022 toe te gaan. Tyd stap aan. Mense is besig, ons is besig, ons is bedrywig. En met alles, 'n mens kry amper nooit rus nie. Ek het gesien hoe mense sal duisende rande spandeer op vakansies om weg te breek, om net weg te kom sodat hulle kan net vrede kry. Dan kry hulle nie vrede nie. Amen. Will do whatever they can. They will spend a lot of money. They will take pills. They will take medication. They will even go to a psychologist, tot 'n sielkundige gaan sien, net om rustig te raak. Amen. Ons werk 7 dae week om 'n by te kry wat ons nooit gaan geniet nie. Ons bou 'n pensioen en party mense sien nooit daai pensioen, hy kap om van die stres. Ja. Mense is besig om senuweeinstortings te kry. En mense is angstig in die wêreld. Hulle sê nou, listen to this. There are heart attacks happening more than ever. Mense is besig om hartaanvalle te kry. Is dit nie wat die Here Jesus gesê het in die eindtye? Hy sê men's hearts will fail for the fear that they have. Die vrees wat hulle het, die angstigheid wat hulle het. Gaan sê net aan die nuus as jy wil jou bloed druk opjaag. Regtig. En met al dit gesê, hier kom die Here Jesus en hy gee vir ons die eenvoudige antwoord in Matteus hoofstuk 11 vers 28. Hy sê hierdie woorde: kom na my toe, ek sal vir jou rus gee. Come to me and I will give you rest. Ek het die antwoord. Al daai geld wat jy spandeer, dis nie noodsaaklik nie. Dis nie nodig nie, ekskuus.
It is not needed. Come to me and I will give you rest. Wie soek rus vanoggend? Dis so eenvoudig. Maak hom jou herder. Make him your shepherd. Daar was 'n tyd ek voel uitgebrand aan die bediening. Ek voel ek gaan nie meer nie. Ek voel moeg. As ek sê ek kan nie meer nie, dit beteken ek wou nie meer aangaan met die bediening. Dis nie wat ek beteken nie. Maar ek het gevoel ek is net moeg. Was jy al moeg? En al slaap jy, jy's nog steeds moeg. Ons noem dit uitgeput in die Afrikaans, is die waarheid. Jy's uitgeput, totaal en heelal uitgeput. En ek gaan bid en ek sê Here, ek is uitgeput. Hy sê, "Maar hoekom doen jy al hierdie dinge wat ek nooit vir jou gesê het om te doen nie? Kom na my toe. Ek sal vir jou rus gee." Amen. Just come to me, I'll give you rest. I'll give you rest. Alles sal uitwerk as jy net na my toe kom. Weet jy die evangelie is so eenvoudig tot 'n kind kan dit verstaan. Ons maak dit 'n wetenskap. Maar dit is so eenvoudig. Kom net na my toe. En dit, as dit alles wat jy moet hoor vanoggend, dan is dit 'n openbaring vir jou. Kom net na die Here. Just come to him. Just come and spend time with him. He will give you rest. Amen. Dalk het jy nie al die oplossings nie, dalk het jy nie al die antwoorde nie, maar as jy na hom toe gaan, dan weet jy alles sal net rustig wees. He will give you rest. So die eerste belofte is, hy sal vir jou rus gee. Die tweede belofte is, in vers 2, die B-gedeelte, hy sal jou genade gee. Kom ek verduidelik. Dawid sê hierdie woorde, hy bring my by waardes waar daar vrede is. So jy kan eintlik sê vrede is ook 'n belofte, maar hy bring my na waardes waar daar vrede is. Nou as jy dit gaan studeer, 'n herder in die Ou Testament, veral in die Midde-Ooste. 'N herder strategies vat sy skape na stil waters toe. Waters waar daar vrede is. Why would he do that? Because if he had to take his sheep or his lambs to a river or stream with a strong current, he knows the sheep, the lambs will stick their head in that water without thinking. Hulle wil net hulle dors les, want in die Midde-Ooste is dit so warm. So hy weet, hulle sal hulle kop net in die water druk. En as die rivier of die spruit te sterk is, sal dit die skaap of die lam saam met dit vat. He will take the sheep or the lamb away. Right. Will sweep him away with the current. So the Bible says, he takes me to still waters, not to strong waters, rough waters, to a stream with a strong, no, he takes me to still waters. He takes me to a place where he knows I can handle those waters. Amen. Hy vat my na 'n plek toe waar hy weet ek kan daai waters hanteer. Nou kom ons maak dit persoonlik. Jy bid en jy vra, Here, gee vir my dit of gee vir my dat. Of Here, asseblief, help my in hierdie situasie, seën my met daai besigheidsgeleentheid. En die Here weet, dit is te sterk vir jou. It's gonna drown you. It's gonna sweep you away. Dis hoekom jy moet so versigtig wees. Maar ek praat eintlik met die verkeerde gehoor, maar miskien is daar iemand op Facebook wat luister. So versigtig wees vir watse man jy bid vir. Here, asseblief gee vir my daai man. Die Here weet daai man. I like mooi. I like all right. He can be a stallion, but he's too wild. And he's going to drown you. And he's going to suffocate you. And he's going to make your life miserable. Alles wat jy het, alles wat jy het, die Here weet jy kan hanteer. Alles wat jy nie het nie, as jy die wil van die Here is, die Here weet jy kan dit nie nou hanteer nie. You ask him, but God says, I know, I love you too much to bless you with it. I love you too much to give you a bigger ministry because it's going to crush you. I love you too much to give you more contracts because you can't handle it. I've first got to work with you and change you and take that little attitude out and change your stubbornness and first kill the pride on the inside of you and first make you more humble before I can bless you with more. So I'm going to allow little tests, and if you pass the little test, then I can bless you with what you are asking for. But I'm a father that loves you. I will not give you a snake if you're praying for a fish. And I will not give you a stone if you're praying for bread. Because I'm your heavenly father and I know what you can handle. Dis hoekom dit nie wysheid is om jaloes te word op wat iemand anders het nie.
Jy is jaloers op 'n vrou se man. Jy weet nie wat gebeur by die huis nie. Jy weet nie die konteks van wat dit beteken om daai huwelik te wees nie. Dis hoekom die Bybel sê in 1 Korintiërs hoofstuk 10 vers 13, die Here sal jou nooit toets bo jou krag. In ander woorde, God will never allow you to go through anything if you don't have the strength to handle it. As jy nie die krag het om dit te hanteer nie. Praat ek met iemand vanoggend. I want to speak to somebody because you're praying and you feel like you're praying against the ceiling, but while you're praying, God is saying, I'm waiting for you to change. I'm waiting for you to handle what you're praying for. Amen. Nou, dit bring my na die derde belofte toe. Wat sê David? Vers 3, die A gedeelte. Hy gee vir my nuwe krag. Almal sê nuwe krag. He gives me new strength. The English translation says, he renews my strength. Another translation says, he restores my strength. In ander woorde, hy vernuwe my krag. Hy herstel my krag. Om nuwe krag te gee, beteken daar was ou krag. There was old strength. In other words, you've become weak. You've become exhausted. You've become tired. And he comes to give you new strength. Wie soek nuwe krag? Weet jy, dis alright om by die Here te sê jy's swak. Weet jy, geweet is eintlik alright by die Here te kom en sê Here, ek kan nie meer nie. Dis wat die Bybel sê in Jakobus hoofstuk 4 vers 6. Hy gee genade aan die wat nederig is, maar hy weerstaan die wat hoogmoed is. In other words, being prideful is a handicap with God. If you ever want a disability with God, be prideful. Kom op 'n plek waar jy sê nee, ek is alright. Ek is reg, ek is sterk. Yeah. Meanwhile, on the inside of you, you're busy cracking and crying. That's right. And you feel like you can't continue anymore. Weet jy, die Here sien alles. Hy weet van alles. Hy weet. You don't have to put on a facade with God. You don't have to put on a show with God. You can just be yourself. He knows. En wanneer ons op 'n plek kom waar ons sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek voel asof my energie uitgetap is uit my. Ek voel asof ek swak is. Kan die Here vir jou nuwe krag gee. Almal sê nuwe krag. Jesaja hoofstuk 40 vers 31. Ons almal ken die vers. Wat sê dit? Die wat op die Here wag, kry wat? Nuwe krag. Dalk vanoggend die indikasie van die feit dat jy swak is en jy voel moedeloos, is dalk 'n indikasie dat jy moet begin op die Here wag. In die Engels ons sê wait on the Lord. If you wait on the Lord, He will give you new strength. New strength. Let me just define waiting. And my mense sê, ek wag, pastoor, ek wag. Waiting is like a waiter. As jy kom sit in 'n restaurant en daar kom 'n waiter by jou. 'N waiter wag vir jou order. 'N waiter doen wat jy sê. Wanneer ons sê ons wag op die Here, ons wag op die Here sodat hy kan vir ons sê wat om te doen. Ons dien die Here, ons gaan kerk toe, ons doen wat ons kan. Dit gaan nie oor ons nie, dit gaan nie oor hoe ons voel nie, dit gaan alles oor die Here. As jy op daai plek kom, dan kry jy nuwe krag. En die Bybel sê jy sal vlieg op vlerke van 'n en jy sal hardloop en nie wie wil hardloop en nie moeg word nie. Party mense sê eers terug pastoor. Ek sal dit like. My fiksheid is swaar kry. Wie sou wil hardloop en nie moeg word nie? Die Bybel sê daar's daai belofte. Figuurlik, as jy hardloop, jy sal nie moeg word nie. Jy sal dinge kan aanpak en jy kan net aangaan. Jy het woema van die Here. Wie soek woema van die Here? Vra die persoon langs jou, soek jy nie woema van die Here nie? Die vierde belofte in vers 3, die B gedeelte, is hy gee vir ons leiding. Ek is so dankbaar vir hierdie belofte, hy gee vir ons leiding. Want ons leef in 'n tyd waar leiding min is. We living in a time where guidance is so little. Ons kan nie leiding ontvang van die regering, kan ons? Het jy geweet, die regering kyk na ons en dan maak hulle besluit. So ons gee eintlik vir hulle leiding. Hulle sien ons reaksie. Hulle sien hoe tree ons op as die bevolking en dan maak hulle hulle besluit. In America, the president works according to opinion polls. How people approve of him and according to that he makes decisions.
So it's man dictating to man. But I want more than that. I want guidance. Ek soek leiding. Maar baie keer ek ken nie die antwoord nie en ek ken nie die pad nie en ek weet nie waar om te gaan nie. En baie keer tref iets my en ek weet nie wat se kant toe nie. En is in daai oomblik wat ek leiding nodig het. Wie soek leiding? David sê, hy lei my op die regte paaie tot eer van sy naam. Ons sien 'n mooi prentjie van dit. Die Here gaan en hy verlos die Israeliete uit Egipte uit deur Moses en soos wat hy vir hulle verlos het uit Egipte uit. Wat het hy gedoen om hulle te lei? Hy stuur 'n wolkkolom vir die dag en 'n vuurkolom vir die nag. Eksodus hoofstuk 13 vers 21. Jy sien, was die eerste keer wat hulle in die woestyn gaan. En wat doen die Here? Hy gee vir hulle leiding. He gives them guidance. He shows them which way to go. Want hy weet, hierdie 2 miljoen mense wat het nooit hierdie pad al geloop nie. So kom ek maak 'n pad vir hulle. Wanneer die Here jou herder is, sal jy altyd 'n pad hê. There will always be a path. There will always be guidance. Dis onmoontlik dat jy kan 'n kind van die Here kry. Wat moedeloos is en sê ek weet nie wat se rigting toe nie en ek weet nie wat om te doen nie as die Here hulle herder is. Daar's altyd 'n antwoord, daar's altyd 'n weg. Dis wat gebeur het in Josua hoofstuk 3. Die Here sê vir Josua, ek wil hê jy moet die verbondsark vat voor jy in die belofte land gaan. Sê vir die priesters, hulle moet in die Jordaanse rivier gaan en dan sal ek die rivier oopmaak. En dan moet hulle daar staan en die hele volk moet oorgaan op droë grond, want ek wil vir julle wys as ek nie voor julle uitgaan nie, gaan daar nooit deurbraak wees nie. If I don't go out before you, there will not be breakthrough. Dis hoekom dit belangrik is om te bid voor jy uit die huis uitgaan in die oggend. Dis hoekom dit belangrik is om elke dag, elke week, die eerste dag van die week op 'n Sondag kerk toe te gaan, om rigting te kry, om leiding te kry. We don't have to complicate faith, we just got to get back to the basics. Ons moet net terugkom na die basiese beginsels. Kind van die Here, dis waar oorvloed is. Dis waar voorspoed is. Dis waar daar genade is. Daar's 4 beloftes. Rus, genade, krag en leiding. En dis daar vir jou en vir my. Al wat ons moet doen is sê, Here, U is my herder. Ek sal U volg. Al ken ek nie die pad nie, al weet ek nie wat gaan gebeur nie, al voel ek nie lekker nie, al is ek emosioneel uitgeput. U is my herder. Ek sal U volg. Amen. Maar nou vers 4. Ek het 'n bietjie gevang. En dit vang my al die jare as 'n gelowige. Luister wat sê Dawid. Hy sê, selfs al gaan ek deur donker dieptes, selfs as ek deur donker dieptes gaan. Wag 'n bietjie. Die vorige vers sê hy sal my lei op die regte paai. Nou praat hy van donker dieptes. Hoe lei die Here jou en dan kom jy in donker dieptes? En toe begin ek dit bepeins. Is dit moontlik dat jy kan die Here volg en in donker dieptes kom? Is dit moontlik dat jy kan die Here volg en jy kan bid en nogtans kom COVID-19 en dit tref jou lewe? Is dit moontlik dat jy kan bid en die Here vertrou en nogtans gebeur daar goed wat jou hart breek, teleurstelling kom, mense maak jou seer? Is dit moontlik dat jy kan deur duisternis gaan al is die Here jou herder? Ons sê ja tot dit gebeur, want ons kwaad vir die Here. Ek bid, ek lees my Bybel, ek gaan kerk toe, hoekom en waarom? Maar jy geweet om die Here Jesus te volg beteken nie dat dit gaan 'n maklike pad wees. Inteendeel, daar's 'n kruis op daai pad, kind van die Here. Amen. God does not call us from suffering, He calls us through suffering. Halleluja. Ek weet ek kan vir jou sê volgens as jy die Here volg en hy's jou herder, wow, dit sal net geseën wees en alles sal alright wees en alles sal net goed afloop. Maar dit werk nie so nie. Maar weet jy wat leer ons teologie vir ons vandag? Dis hoe Psalm 23 werk. Die Here is my herder, ek kom niks tekort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar rus is. Hy gee vir my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot eer van sy naam. Hy laat my sit by 'n feesmaal terwyl my vriende moet toekyk. Hy salf my met olie. My kop is vet van olie. En sy goedheid en liefde sal lank by my wees, so lank as wat ek lewe en ek sal tuis wees.
wees in die huis van die Here tot lente van dag. Ons skakel alles uit wat ons nie van hou. Amen. Die donker dieptes, die vyande, ons skakel al daar uit. En dan wat gebeur as ons glo in daai teologie, dan gebeur dit en dan word ons teleurgesteld. Amen. Ek praat nie van 'n fisiese duisternis volgens nie. Ek praat van 'n duisternis in jou huwelik. Ek praat van 'n duisternis in jou gesondheid. Ek praat van wanneer daar steekpyn is hier aan die kant en jy wonder. Ek praat van wanneer jy slegte nuus ontvang en daar's iets wat gebeur met jou kind en nou gee dit vir jou slapelose nagte. Ek praat van wanneer hulle praat in 3 maande se tyd gaan hulle mense begin retrench en jy werk by daai maatskappy, jy weet nie of jy gaan 'n werk hê nie. Ek praat van daai donker dieptes. I'm talking about those dark paths. In the English it says, although I walk through the valley of the shadow of death. Maar nou kom David en hy sê, al gaan ek deur donker dieptes, ek sal nie vrees nie, want U is by my. 'n David, 'n man geroep deur die Here, gesalf deur die Here, 'n man na God se hart het gepraat van donker dieptes en hy het geweet wat dit beteken om deur donker dieptes te gaan. Vra vir David, Eerste Samuel hoofstuk 30, wat dit beteken om by die huis te kom en jy weet nie waar is jou vrou en kinders in die huis is afgebrand. En die vyand het deurgekom en jou vrou en jou kinders weggevat. Vra vir David van donker dieptes. Vra vir Petrus van donker dieptes. Vra vir Paulus van donker dieptes. Vra vir Jeremia van donker dieptes. Vra vir die profete van die Ou Testament en die apostels van die Nuwe Testament van donker dieptes. Vra selfs die Here Jesus van 'n donker diepte. Ask him about Golgotha. Jy sien, soms sal die Here toelaat dat jy deur 'n donker plek gaan of deur 'n donker oomblik gaan of 'n donker seisoen. Hoekom? Want soms dis waar sy lig die sterkste kan skyn. Amen. Genesis hoofstuk 1. In die begin was God. En wat was daar? Die aarde, dit was woes en leeg en duisternis was op die aarde. In die middel van daai duisternis is kom die Here en wat doen hy? Hy praat en toe hy praat was daar lig. Die Bybel sê God het gesê laat daar lig wees en daar was. Johannes hoofstuk 1 sê daai lig was so sterk dat al die duisternis op die aarde kon nie daai lig uitdoof nie. Amen. Maar hoe sal jy ooit sy lig kan sien? Hoe sal jy ooit weet die Here kan vir jou deurbraak gee as jy nie deur donker dieptes gaan nie? David, hoe sal jy ooit weet, die Here kan jou 'n kampioen maak, as jy nie eers moet Goliat gaan veg nie. Hoe sal jy ooit weet, die Here kan bevry, as jy nie in ballingskap kom nie. Hoe sal jy ooit weet, die Here kan jou huwelik red, en jou 'n groot wonderwerk en deurbraak gee, as jy nie eers in die moeilikheid kom nie. Amen. Sometimes you gotta go through dark valleys, to know that He is God. Vra vir Isak in Genesis hoofstuk 26, tot in 'n vallei het die Here vir hom 'n oes gegee. Tot in 'n woestyn het die Here vir hom 'n oes gegee. Weet jy wat sy getuienis was dit? Maar ons soek die oes sonder die vallei. Ons soek die oes sonder die woestyn. We want the victory without the cross. Just give me my crown. I don't need the cross. Amen. As jy nie jou kruis kan dra, sal jou kroon te swaar wees. David sê, ek sal nie bang wees nie. Almal sê, ek sal nie bang wees nie. Ek sal nie bang wees nie, want U is by my. U laat my veilig voel. U is by my. Dis die oplossing. U is by my. Ons leef in 'n tyd waar so baie mense is bang. So baie mense leef in vrees. Weet jy, COVID-19, dit was nie net 'n siekte wat dit gebring het nie, maar dit was 'n gees van vrees wat dit veroorsaak het, wat oor ons land gekom het, wat oor families gekom het, wat oor kerke gekom het, wat oor gelowiges gekom het. The spirit of fear is much stronger than the sickness itself. If it was just about the sickness, then medical science could have handled that, and when there was this vaccine, everything would have been over. But it's still continuing. Why? Because it's a spirit. Amen. Dis 'n gees wat werk. En die duivel weet as daai gees jou kan tref en hy kan jou vang en hy kan jou in ballingskap bring in vrees, dan het hy jou. Die Bybel sê die duivel loop rond soos 'n brullende leeu. 1 Petrus hoofstuk 5 vers 8. Hy kyk wie kan hy verslind. Hy's besig om te kyk wie kan hy verslind. In ander woorde, daar's die wat hy kan verslind en daar's die wat hy nie kan verslind nie.
He's constantly looking. Who? Who can I take? Who can I devour? Maar as jy op 'n plek kom waar jy weet wie jy is, en jy weet aan wie jy behoort, dan is jy nie 'n kandidaat vir die duiwel om te verslind nie. Teenspuite van wat gebeur in die wêreld, teenspuite van wat ons hoor op die nuus, teenspuite van wat gebeur rondom ons, teenspuite van alles, jy weet God is met jou. Dis hoekom die Bybel sê in 2 Timoteus hoofstuk 1 vers 7, die Heer het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde, selfbeheersing en God is not giving you a spirit of fear. Weet jy, die ander dag, ek raak bang oor iets. Ek gaan nie vir julle sê wat dit is nie, julle gaan vir my lag. Maar ek raak bang vir iets. En soos wat ek bang word vir die taxi wat voor my inspring, askies, ek moes dit nie gesê het nie. Maar soos wat ek bang word in daardie oomblik en ek word benoud en nou raak ek kwaad. Toe kom dit in my hart, ek het jou nie 'n gees van vrees gegee nie. It doesn't belong to you. It does not belong to you. That's right. If fear comes knocking on the door of your heart, just say, you've got the wrong address, you don't belong to me. Ja, maar pastoor, dit is serieus op die kant. En ek gaan dokter toe en hy sê, dit kan dalk kanker wees. En ek is bang. Behoort vrees aan jou? As jy eers daai deur oopmaak, ek wil vir jou sê, die duiwel gaan jou verslind. As jy eers bang word dat jou vrou gaan jou los, of jou man gaan jou los, of julle gaan skei, dan gaan die duiwel julle verslind. Ek sal nie bang wees nie, hoekom? Want ek het selfvertrou in U, ek weet, U is by my. I want to tell you, all I need to do is get God with me. Al wat ek moet doen is net in die Here se teenwoordigheid kom. If I can just get into the presence of God, then fear has got no grip on me. Dis hoekom ons aanhou en bid vir die dienste. Dis hoekom ons bid in die week. Dis hoekom ons nog vas 21 dae elke Januarie. Hoekom? Ons soek die Here by ons. Ons wil nie bang wees nie. Ons wil gelei word deur die Here. Amen. Al gaan ons deur donker dieptes, of ervaar ons slegte tye, nogtans, ons wil net weet die Here is by ons. Halleluja. I need God with me on the job. I need God with me at school. I need God with me when I'm driving. I need God with me when I'm washing dishes. I need God with me in everything that I do. I don't want to give the enemy one opportunity to come and bring fear into my life. Want waar die Here is, kan daar nie vrees wees nie. Amen. Dis wat die Bybel sê in 1 Johannes hoofstuk 4 vers 18. Waar daar perfekte liefde is, is daar geen vrees. En wie is liefde? 1 Johannes 4 vers 8. God is liefde. Waar God is, is daar nie vrees nie. Weet jy wat was Dawid se oplossing vir vrees? Psalm hoofstuk 56 vers 3. Hy sê hierdie woorde: as ek bang word, dan sal ek op U vertrou. In ander woorde, as ek bang word, dit beteken nie ek sal nooit bang word nie, maar as ek bang word, dan sal ek net op U vertrou. Ek sal 'n keuse maak om op U te vertrou. I will choose to put my trust in You. Kind van die Here, wat maak jou bang vanoggend? What is scaring you? What is making you fearful? Ek stop op hierdie oomblik. Gaan nie verder aan nie. What is scaring you this morning? Vrees het die Israeliete uit die belofte land gehou. Numeri hoofstuk 13. It was fear of giants that kept them out of the promised land. Little did they know that those Canaanites were scared of them. Joshua chapter 2 verse 9 to 11. When we heard of what God did through you, our hearts melted within us. And when we heard you on the border, we got scared. Daar is die vijand bang vir hulle en hulle is bang vir die vijand. En vir 40 jaar mis hulle uit aan die belofte van die Here. Hulle mis uit aan die beloftes wat die Here in store gehad het vir hulle. Hier het die Here hulle bevry van hulle ballingskap. Hier het die Here hulle bevry van Egipte. Maar nou is hulle bang. By Kadesh. Fear will cripple you. Saul and the whole army were scared of one voice, Goliath's voice. Elke oggend, elke aand het hy uitgekom, Eerste Samuel hoofstuk 17, en hy het hulle herinner, julle is verloor, dis, julle God is nie met julle nie. Elke oggend en elke aand. Ek wil jou vir jou iets sê vanoggend. Ek wil vir jou openbaring gee oor vrees. Vrees werk dieselfde as geloof. It's the same principle. What is faith? Hebrews chapter 11 verse 1. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not yet seen. Ek glo ek sal dit kry, ek bid daarvoor, ek
vertrou op die Here, dit kom. Ek kan dit nie nou sien nie, maar dit kom. Ek weet dit sal kom, dit is geloof. Maar vrees is geloof in die negatief. Dit gaan haal, dit waarvoor jy glo. Job vers 3 vers 25 sê, dit wat ek gevrees het, het oor my gekom. You got a rebuke fear. Het jy geweet, een gees is nie iets wat jy kan skiet nie. Is nie iets wat jy kan slaan met die vuis nie. Dis nie iets wat jy kan gryp by die keel nie. Vrees is iets wat jy moet bestraf. Almal sê bestraf. Ek vra jy volgend, wat se vrees is in jou lewe? Wat se angs is in jou lewe? Wat se bekommernis is in jou lewe? Dis tyd om dit te bestraf. Al gaan jy dit om te dieptes. Maak die keuse. Nogtans sal ek bly wees van die Here is by my. Ek soek net die Here by my. I just want God's presence. I just want to get into his presence. I just want to worship God. I just want to get in church. If I can do that, then fear does not belong to me. It will not be able to stand in the very presence of God. Ek vra u nou om jou oë toe te maak. Niemand kyk. Thank you, Jesus. Come on, let's not look for it. As jy sê, pastoor, ek weet, ek stream in dit, as vrees, there's fear in my heart, I need your help, pray for me this morning. Weet jy, dit beteken nie, jy is ter geval nie, dit beteken nie, dat ons een reus wat uitskree, een reus van skuld, een reus van een siekte, een reus van skei, een reus wat jou herinner, jy is nie goed genoeg nie, jy is een verloorde, jy sê pastoor, bid vir my, ek het vrede nodig volg, ek wil saam met jou bid, en daar gees bestraf, I want to rebuke that fear this morning, and I want to stand in agreement, that God's presence will touch you in such a powerful way, that you will experience his perfect love, dat jy sal sy perfecte liefde ontdek, amen. Kind van die Here, jy kan nie op 'n plek kom waar jy nie vrees nie. As jy nogtans glo, iets sal met jou of jou familie gebeur. As jy glo nog 'n siekte sal jou doodmaak. As jy glo, dinge sal nie uitwerk nie. As jy glo, jy sal nooit uit jou skuld uitkom nie. Dan kan jy nie vrees oorwin nie. Tot jy op 'n plek kom waar jy sê, ek gaan nie meer vrees nie, ek kies om nie meer te vrees nie, dan is jy eers oorwin. But I want to stand in agreement with you this morning to rebuke fear. And I want to speak to your fear this morning. Ek wil praat met jou vrees. Ek voel nou gelyk hier, Here. As jy die vrymoedigheid het om te sê, pastoor, bid vir my. Ek glo die Here het die genade om jou aan te raak. En jou vrede te gee. En jou boldness te gee. En mond. Maak nie saak wat dit is nie, maak nie saak hoe klein dit is, maak nie saak hoe groot dit is. As jy volgend bang is, as jy bang is vir jou kinders, as jy bang is vir jou kleinkinders, as jy bang is vir jou man of vir jou vrou, maak nie saak vir wat nie. As jy bang is vir die toekoms, as jy bang is vir môre, ek wil vir jou. As jy sê, pastoor, bid vir my, steek jou hand op. Thank you, Jesus. Ons hande wat oor ons op. Thank you. Die Here sien elke hand. He sees every single hand. Hy sien jou hand, hy sien jou hand, hy sien jou hand my broer, hy sien jou hand my sister. He sees your hand this morning. Hy sien jou. Ek gaan vra as jy jou hand opgesteek, en staan op jou voet en ons gaan saam. Halleluja. Ek is eerlik volgend, ek gaan nie probeer braaf wees nie, en ek gaan nie probeer hoogmoedig wees nie, en ek sê nie die wat sit is hoogmoedig, ek gaan nie daar doen. Ek is eerlik, ek sukkel baie met vrees. Ek wonder, ek lê wakker in die nag. Soms kom die duivel na my toe en sê, ja, wat is dit gebeur? Wat is dat gebeur? En dis in daai oomblik waar ek en jy moet besluit maak, kind van die Here, dat ons gaan kies om nie bang te wees. Maar Vader, u sien elke kind wat nou staan. Halleluja. U sien elke een van hulle. Here, ek vra, Here, vir oggend op hierdie dag, die 19 September 2021, Here doen 'n werk in 'n hart. Ek bestraf die gees van vrees. Ek bind jou, Satan, in die naam van Jesus. Amen. Amen.
Ek kanselleer die werke van die duivel oor elke persoon wat nou sit. En is angst bevang oor die toekoms. Angst bevang oor môre. Wat benoud is oor wat kan gebeur en wat sal gebeur. Ek dank die Here dat U vat vrees uit elke huwelik nou. Ek dank die Here dat U vat vrees weg vir die toekoms. Ek dank die Here dat U, Here, doen 'n werk, 'n perfekte werk in elke liggaam nou. Dat daar genesing, dat ons genesing wat plaasvind. Here, raak die kinders aan. U sien elke een van hulle. U weet van hulle. Amen. Help ons, Here. Baie dankie. We don't want to fear no more. Amen. As jy daar staan, sê hardop, sê ek bestraf vrees oor my lewe. Nou, in Jesus se naam. Nou wil ek hê jy moet dit sê soos 'n persoon wat gevul is met die Heilige Gees, want jy is, en ek wil hê jy moet dit sê as 'n oorwinnaar. As jy 'n kampioen is, jy sê dit nie saggies vir die duivel nie, jy sê dit hardop dat hy kan hoor en dat hy weet dat hy jou kan hoor. Sê hardop saam met my. Ek bestraf vrees. Nou oor my lewe. In Jesus se naam. Ek bestraf vrees. Oor my huwelik. Oor my gesondheid. Oor my finansies. Oor my kinders. Oor my kleinkinders. In die naam van Jesus. En ek glo dat die Here is met my. En al gaan ek deur donker dieptes. Nogtans sal die Here my dra. Ek glo dit. Met my hele hart. Amen. Ek gaan vra dat die res van ons staan en dat die aanbiddingspan voor toe kom. Kom ek maak gou klaar, net quickly in a nutshell. Vers 5 sê iets baie interessant. Hy sê hy salf my kop met olie. The English translation says he anoints my head with oil. He anoints my head with oil. Skape het die vermoë om hulle kop in 'n gatjie te druk waar hulle nie moet nie. Soos wat hulle eet. Of in gras gaan en dan eet hulle gras en soos wat hulle eet, hier kom 'n slang en 'n slang pik hulle. Of hulle gaan eet tussen rotse en klippe en dan word hulle gesny. En dan bloei dit. Weet jy wat doen die herde dan? Dan kom hy met salfolie en hy salf hulle wonde. En soos wat hy hulle wonde salf, dan kom daar genesing. Ek so dankbaar vir herde wat my kop salf. Waar ek my kop gedruk het in plekke waar ek geweet het ek moet nie. Die slang het my gepik. Ek weet nie van jou nie, maar ek is dankbaar. Ek is dankbaar die Here kom en hy salf my kop. Al het ek nie mooi gekyk of mooi gedink. En ek het iets gesê of iets gedoen. En nou het ek spyt. Dan kom hy en hy salf. Ek sê, dis alright. Dis alright. Wanneer jy bely en wanneer jy nederig word en jy draai om toe, dis alright. Ek sal jou herstel. Ek sal jou herstel. En dan gaan die Bybel aan verder en sê, jou goedheid en jou liefde sal altyd by my bly. En ek sal in die huis van die Here wees tot lente van dae. In ander woorde, ons moet op 'n plek kom waar ons weet dat hy is ons herder. As ons op daai plek kom waar ons weet die Here is ons herder, en ons het daai openbaring, wat ek een ding vir jou sê, jy hoef nie te bid dat die Here jou genade gee, jy hoef nie te bid dat die Here se liefde altyd by jou is, en dat sy vrede sal jou bewaar, weet jy wat, net die feit dat jy gekies het, dat hy is jou herde, dit sal altyd met jou wees. In the English we say, his goodness, his mercy, his unfailing love, will follow me all the days of my life. Dit sal jou volg, it will stalk you, you won't have to pray for it, it will stalk you. Ek vra jou volgend, are we praying when we should be positioning? Did you know if you just position yourself right in obedience, there are blessings that will overtake you? Deuteronomy, hoofstuk 28, vers 1 tot vers 13. The Bible says in the English, in the Message translation, God's goodness will chase you down and overtake you. That's right. Dit sal jou inhaal, sy goedheid. Al wat jy moet doen is net gehoorsaam wees en hom ken as jou herder. Amen. Kom ons steek ons hande op in die lig. Abba, dankie vir hierdie openbaring. Dankie vir die feit dat ons kan weet, U is ons herder. Here, ek
bid nou vir elke broer en suster wat hulle hande opsteek in geloof. Here, geef hulle vars openbaring van die feit dat U is hulle herder. Niks sal hulle ontbreek nie. Ek dank U Here vir U beloftes van Psalm hoofstuk 23 en ek dank U Here dat ons kan weet vanoggend ons hoef nie te vrees nie. Ons hoef nie benoud te wees nie. Ons hoef nie bang te wees nie, want U is by ons. Ons gee U al die eer en ons bid dit in Jesus se naam. En almal sê, kom ons sing hierdie liedjie saam. Baie dankie. Asseblief onthou, nie volgende naweek nie, naweek daarop is ons loof het te fees. Die Saterdag aand begin ons 5:00 by die klip altaar hier langs die kerk. Jy moet 'n klip bring. As jy nie 'n klip al klaar daar gesit het nie, bring 'n klip. Nie so klip nie, ons so klip. Ons gaan meer van 'n klip. Ons gaan dit meer hê. Ons gaan alles doen volgens skrif. We gonna make a covenant with God for the new year. Dis nou die Joodse nuwe jaar. Dis hulle loof het te fees. Ons sluit in met dit. And we gonna trust God for breakthrough in the new year. Daai sonoggend 9:00 is nagmaal. Die sonoggend 6:00 is ons eerste vrug. Ons bring ons oesoffer na die Here. Ons 13de tiende. Ons gee dit inside dit vir die koninkryk van God want ons vertrou die Here vir massiewe deurbraak in die nuwe jaar. Amen. Ek sal die advertensie uitstuur met al die tye. U sal weet daarvan. Ek wil die sent uit en Donnie Botha gaan hier wees en hy gaan ons bedien met sang. Dit gaan 'n fees wees. Amen. Nou onthou, die Sondagmiddag het ons 'n gemeenteete. Asseblief, bespreek by die wêreld vir die gemeenteete. Dis R50 per persoon. Dis net 'n paar oor. Ons het 'n paar plekke oor. Want dit lyk vir my almal het al reeds bespreek. Nee, so goeie 10 nie. 15 sitplekke oor, so asseblief, na die mens, as jy nie geboek het nie, boek by jou baie vandag, amen. Michael, wil jy boek? Ok, daar is 2 al klaar, so daar is net 13 sitplekke oor, daar is nog 2, daar is net 11, Louie, daar is nog, lyk vir my, ons is al klaar geboek, daar is hande wat oor ons gaan, ons hande daar boor,
Elke hand wat opgaan, asseblief, kom praat met Tannie Merel. Dit lyk vir my, daar sal jou sitplek. Plekke, maar ek het 'n WhatsApp nodig, asseblief, want ek het 'n WhatsApp en 'n boek, en ek double check. So asseblief, jy het my nommer, as jy nie my nommer het nie, hy is op die nuusblaadjie. Of sit vir my op die groep, al sit jy vir my op die groep, maar jy kan nie op die groep sit. So jy moet vir my WhatsApp, asseblief. En anders dan as het vol is het vol, I'm sorry. I see there's some now WhatsApp in right now. Hulle is bang hulle vergeet. Maar dit gaan 'n awesome tyd wees. Asseblief gee jou naam vir Tannie Merel as jy nog nie 'n sitplek geboek het nie. Ek wil net verduidelik, daar is net soveel sitplekke wat voorberei is. En die saal kan net soveel hanteer. Is nie dat ons kies om soveel te hanteer nie, die saal kan net soveel hanteer. So tot daar 'n boukontrakteur kom en wat sê ons sal 'n groot saal bou, dan gaan net 100 sitplekke wees, okay? So as jy die geld het en jy wil dit saai, sê pastoor, ek voel ek wil 'n nuwe saal vir jou bou, asseblief doen dit. Amen. Dan volgende keer hanteer ons 150 mense, dan 200 mense, hoe ook al. But please give your name to Auntie Beryl. Ek sê dit want daar was iemand wat kwaad geraak het en gesê het, "Oosme, jy gaan my nie 'n sitplek gee nie. Wie se sitplek moet ek vir jou gee want jy het laat geboek." Dink net daar. So I must tell somebody else, you can't sit anymore because somebody else booked late. We're not trying to be spiteful. It's more than that. It's happened before. Mense kom op 'n Sondagoggend en dan sê hulle, ons is 4 of ons is 6, ons wil ook plek hê. En dan sit 'n krisis. So help my asseblief, maak dit vir my makliker, ek's nou oud. Amen. Amen. Prys die Here. It's going to be awesome. It's going to be blessed. Ons doen dit vir ons gemeente. Weet jy, ons het hierdie naweek al reeds beplan. En ons het besluit, daar kom daar 100, daar kom daar 150, en ons gaan aangaan. En prys die Here, toe laas week, toe maak hulle alles oop. Is die Here nie goed nie? Iemand sê vir my in hierdie week, voor elke konferensie lig die president die lockdown. Dit wys dat die Here se hand is in alles. Ons moet dit net raak sê, God wants to bless us. And if God is so serious about blessing us, let's get serious about being blessed. Amen. So, nie volgende naweek, die naweek daarop, moet dit nie misloop nie. Die diens is gratis, jy kan dit net kom geniet. Come and enjoy the presence of God. We want to be a blessing unto you, because you are a blessing unto us. Amen. Kom ons staan op ons voete, ek wil hê jy moet jou offerande in jou hand vat. Strek dit op na die hemel.